Tesame met al die gawes wat God ons stamouers in Eden geskenk het, het ook 'n waarskuwing gekom. Van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Genesis 2:16 en 17. Hierdie verbod op die eet van die boom van die kennis van goed en kwaad toon iets belangriks. Hoewel hulle die goeie moes ken, moes hulle nie kennis van die kwaad hê nie dis tog te verstaande nie waar nie en ook die doodstraf verbonde aan die waarskuwing oor ongehoorsaamheid Genesis 2 vers 17 die oomblik wat hulle ongehoorsaam is sou dit in werking tree die dood Genesis 3 vers 19 so daar was nie net die verbod op die eet van hierdie boom nie maar ook hul uiteindelike verdrywing uit Eden Genesis 3 vers 24 en dus geen toegang tot dit wat aan hulle die ewige lewe as sondaar sou gee nie Genesis 3 vers 22. Te midde van die tragedie is daar nietemin hoop en dit staan in Genesis 3 vers 15. Dit is die sogenaamde protoevangelium of tewel voorloper evangelie. Hierdie teksvers is inderdaad die heel eerste evangelie belofte in die Bybel die eerste keer dat god aan die mens sê dat hy ten spyte van die sondeval vir ons almal 'n uitkoms beplan het. Bestudeer hierdie week se lesse as voorbereiding vir Sabbat 9 apr Ag, goeiemôre. Weere is baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die boek Genesis, die boek van die begin, en vandag se les, uh uh hierdie week se les, les 2 is die sondeval. En ons kyk vandag Sondag 3 April na die slang. Ons geheteks vir hierdie week is in Genesis 3 vers 15 en dit lees soos volg. Ek stel vyandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hak skeen byt. Genesis 3:15. Ek lees weer. Ek stel vyandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hak skeen byt. Genesis 3:15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie pragtige oggend waar ons weer die geleentheid het om hierdie lesse saam te bespreek. Dankie Here ook vir hierdie nuwe week en vir die week waarna ons moet bewaar dit en ook die nag. Seën ons asseblief in vandag se bespreking van die les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Dien ou asseblief te met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Alweer eens goeie môre. Ehm um, dit wil my voorkom dat die opvangs weer baie baie swak is. Ehm um, ons netwerkopvangs. Ek weet nie wat die probleem is nie. Ons het 'n bietjie reën en weerlig gehad gisterand, maar nie te erg nie. Ehm um, so ek is nie seker wat nou aangaan nie maar ehm um, ja ok ek, ek, ek bid maar dat die Here sal gee dat die boodskap sal uitgaan. Ehm um, weer eens wil ek baie baie dankie sê aan elkeen wat saam met ons inloer elke môre en elkeen wat ook deur die dag na die lessies kom kyk en jy hulle die like knoppie druk en 'n um, kommentaar ook onder in die kommentaar gedeelte los en ook vir die wat dit deel ook met u vriende op Facebook en op YouTube uh baie dankie ook aan elkeene wat bereid is om ons uh 'n bydra te maak dat ons hierdie bediening kan verder vat en dat ons ook kan kyk het ons die probleme wat ons keer om hierdie uitsendings te stuur dat ons dit uh uh kan oorkom. So baie baie dankie vir elkeen se bydrae. Ehm um, en en vir elkeen se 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 gebede want sonder u gebede, sonder u ondersteuning sal ons sal ons regtig nie hierdie bediening kan voortgaan nie en um, maar alle eer aan die Here. Kom ons gaan sommer dadelik deur na ons lesie toe uh vir Sondag 3 April die slang. Eskis. <coughs> Hulle vra in die lesie ons moet kyk na Genesis 3 vers 1, 2 Korintiërs 11 vers 3 en Openbaring 12 vers 7 tot 9. En dan as jy vra, hyso, wie is die slang en hoe mislei hy vir Eva? Goed Genesis 3 vers 1 lees: Maar die slang was lustiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het en hy sê vir die vrou: Is dit ook so dat God gesê het jy mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En dan 2 Korintiërs 11 vers 3: Maar ek vrees dat net soos die slang Eva deur lustigheid bedrieg het, bedryg het. Ek skuldigs bedrieg het. Julle sin is so miskien bedorwe kan raak vervreemd van die opregtheid teenoor Christus en dan Openbaring 12 vers 7 tot 9 en daar het oorlog in die hemel gekom Mikael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en die draak en sy engele het oorlog gevoer en hulle kon nie oorwin nie en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie en die groot draak is neergewerp die ou slang wat genoem word duiwel en Satan wat die hele wêreld verlei hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp Nou hierdie naamwoordstuk wat gebruik word, die slang. Ehm, um, um, wel alandai dat dit 'n bekende Bybelkarakter is, die slang. Nie 'n slang nie, maar die slang. So dit impliseer dat die leser behoort te weet wie hy is. Ehm um, en in hierdie hoofstuk word die bestaan van hierdie wese ook bevestig. Hy is inderdaad 'n werklikheid. Die skrif identifiseer hom natuurlik as die vyand van God. Hulle sê ons moet kyk Jesaja 27 vers 1, maar ek het sommer hierby gesit Matteus 13 vers 39. En die vyand wat dit gesaai het, dis Jesus se woorde hierdie. En die vyand wat dit gesaai het, gesaad, is die duiwel. Die oes is die vereniging van die wêreld en die myers is die engele. So hier sê Jesus, die vyand is die duiwel. So die skrif identifiseer hom duidelik as die vyand en noem ook so per, pertinent die duivel en Satan soos ons gesien het in Openbaring 12 vers 9 en die groot draak is neergewerp die ou slang wat genoem word duivel en Satan wat die hele wêreld verlei. Um ons lees hierdie aanhaling uit patriargal profete Satan wou sy planne ons gesien uitgevoer uitvoer en daarom het hy die slang as 'n instrument gebruik. So ongesiens beteken Hy wou nie homself bloot stel as die vyand nie. Ne? Ek gaan dit net weer lees. Satan wou sy plan na ongesiens uitvoer en daarom het hy die slang as sy instrument gebruik. 'n Vermomming wat goed by sy doel wat gepas het, naamlik om ander te mislei. In daardie stadium was die slang een van die wysste en mooiste diere op die aarde. Hy het vlerke gehad. Terwyl die slang gevlieg het, het sy skubbes kouspel agter geglinder in die son, stralend soos gepoleerde goud. So wanneer die Bybel dan praat van die duivel, is dit geensins metafories nie. Ehm um, Satan is 'n letterlike wese, nie 'n simbool of 'n abstrakte beginsel nie. Die slang doen hom natuurlik nie voor as God se vyand nie, hè? Hy kom self in 'n helsomer die Bybel aan. Baie mense het in ou dae gedink ehm um, ehm um, hulle moet net die Bybel uh oopmaak vir die duiwel wys maar die duiwel sou die Bybel gryp en hy sal vir jou begin preek daaruit. Ehm um, so hy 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 doen hom nie self voor as die vyand van God nie, maar hy vermom homself in die in die Bybel sê vir onsself as 'n engel van die lig. Ehm um, ons sien dit natuurlik ook in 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 Genesis 3 waar hy die die Here se woorde aanhaal en later lees ons ook daarvan in Matteus 4 vers 6 toe die duivel Jesus uh probeer verleit in die woestyn wat dit sê en sê aan hom as u die seun van God is, werp u self af want daar is geskrywe. Hy sê asse engele bevel geëen gaande u en hulle sal u op die hande dra sodat u nie miskien die voet teen 'n e klip sal stamp nie. So daar haal die duivel sommige uit die, die Bybel aan, en hy sê daar is geskrywe. Uh let op die feit dat die slang nie dadelik met die vrou begin argumenteer nie. Um, so met die intrapslag sien 'n mens hoe lustig en on, onderduims hy was en nog steeds is. Die vraag vir van vandag is: as Satan dan in staat was om 'n sonderlose Eva in eden te mislei, hoeveel te meer ons wat sondig is, wat is die beste verweer teen sy misleiding en die beste verweer teen die duiwels misleiding? Daar is 'n ou sêding wat sê en dit is so waar, so akuraat. Sondae hou jou weg van die Bybel af. Maar die Bybel hou jou weg van sonde af. kyk hierdie pragtige gedeelte wat so waar is in Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. En dit is wat ons moet doen. Ons moet die woord van God in ons harte bære sodat ons nie teen ons Here sal sondig nie. Hier is 'n gedeelte wat ek graag met u wil deel ter afsluiting wat vir my ook baie mooi is Openbaring 12 vers 11 dit sê en hulle het hom oorwin vir oorwin die duiwel en hulle het hom oorwin hoe deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie Maandag 4 April die verbode vrug Hulle sê ons moet kyk na Genesis 2 vers 16 en 17, Genesis 3 vers 1 tot 6 en ook loer na Johannes 8 vers 44. En die vraag is vergelyk God se God se gebod aan Adam met die slang se woorde aan Eva. Hoe verskil die twee van mekaar en wat beteken daardie verskille? Goed, Genesis 2 vers 16 en 17 sê en die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê van al die bome van die tuin mag jy vry eet maar van die boom van die kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie want die dag as jy daarvan eet sal jy sekerlik sterwe dan hoofstuk 3 vers 1 tot 6 maar die slang was lustiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het en hy sê vir die vrou is dit ook so dat God gesê het jy mag nie eet van al die bome van die tuin nie En die vrou antwoord die slang van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is het God gesê julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer nie anders sal julle sterwe Toe sê die slang vir die vrou jy sal gewis nie sterwe nie Maar God weet dat as julle daarvan eet julle oë sal oopgaan sodat julle soos God sal wees deur goed en kwaad te ken Dus sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat hy 'n lus was vir die oë ja 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry en sy neem van sy vrugte en eet en gee ook aan haar man by haar en hy het geëet. Nou as ons gaan kyk na die ooreenkomste tussen wat God vir Adam gesê het en die gesprek wat Eva met die slang gehad het wil dit voorkom dat die slang God se plek wil inneem en hy daai sommer nou beter weet as wat God weet. Eers stel hy bloot 'n vraag. Waarmee hy impliseer dat Eva dalk God verkeerd verstaan het. Daarna bevraagteken hy openlik God se bedoeling met die verbod en gaan uiteindelik die Here teë. So Satan se aanval op God se verbod. Ehm het te doen met twee dinge. En dit is die dood en die kennis van goed en kwaad. God het pertinent gesê hulle sal gewis sterwe. Genesis 2 vers 17. Nou wat interessant is, jy sien ek het daarbo 'n woorde gesit moes moes. Nou as jy kyk na Genesis 2 vers 17 sê God onder andere want die dag as jy daarvan eet sal jy sekerlik sterwe. Nie net sterwe, nie sekerlik sterwe nou die vertalers het dit daar gesit. Maar wat God wat daar geskryf is is jy sal sterf sterf en daai woord sekerlik sterwe laat oorspronklik in die Hebreë staan na sterf sterf die woord moos beteken om dood te gaan en hy word herhaal hierso so jy sal dood dood gaan en dit die Bybel hulle het vertaal na sekerlik sterwe en dis wat dit beteken wanneer dit so herhaal word maar Satan het presies teenoor a, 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 teenoorgestelde gesê hy sê in Genesis 3 vers 4 en hier word dieselfde woorde gebruik moos moos Dit sê to sê die slang vir die vrou, jy sal gewis nie sterwe nie. Gewis nie sterwe nie. Met ander woorde, jy sal nie sterwe, sterwe nie. So hy impliseer dan dat die mens onsterflik sal wees en onsterflik is. Ehm um, die Here het hom verbied om hierdie vrug te eet. Maar Satan het die paartjie aangemoedig om Om, om om van hierdie vrugte het om juis dit te doen wat God gesê het hulle nie moet doen nie. En en uh, want dit sal hulle kon sy soos God maak. So hierdie hierdie dubbele argument van Satan, uh dat Eva onsterflik sal wees en dat sy soos God sal wees. Ehm um, dit is wat die vrou oortuig het om van hierdie verbode vrugte eet. Sodra Eva besluit om gehoorsaam om ongehoorsaam aan God te wees een van die vrugte eet. Treë sê skielik op asof God nie daar is nie, asof sy die Here se plek ingeneem het. Wat interessant is, wat gebeur in Genesis 3 vers 6? Nadat die duiwel haar verlei en versoek het, sê sy, sê die Bybel, "Toe sien die vrou dis nou nadat die duiwel gesê het, nie jy sal nie sterf nie, nie een daarvan, jy gaan soos God wees." Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat hy 'n lus was vir die oë ja boom wat 'n mens kan begeer om verstand te kry en sy neem van die vrugte en eet en gee ook aan haar man by haar en hy het geëet. Nou interessant. Wat sy hierso sê. Toe sien die vrou dat die boom goed was. En dit is nogal interessant. Dit is wat God gesê het met die skepping, né? Genesis 1:4. Toe sien God dat dit goed was. Soos asof sy nou die plek van God inneem. Sy gaan na haar uh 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 idee vol albeweilig dit alse aangeplante idee is nê. Nee. So maar hierdie idee van hierdie onsterflikheid van die mens. Ehm um, dit dan so posgevat in die antieke Egipte en ook in die Griekse godsdienste. Ehm um, hierdie begeerte om vir ewig te kan lewe want dit is 'n eienskap van van goddelikheid. Nou dit het ook die Christelike kultuur ingedring, binne gedring. En die meerderheid van die Christen, selfs Protestantse Christelike kerke, is oortuig dan die mens besit 'n onsterflike siel. Dat die mens se siel onsterflik is of dat die mens onsterflik is. Maar ons sien baie duidelik in die Siegel 18 vers 20 sê die Here, die siel wat sondig, Siegel 18 vers 20. Die siel wat sondig, die moet sterwe. Die seun sal nie die ongeregtigheid van die Vader help dra nie en die Vader sal nie ook netig van die seun help dra nie en so voort. Maar hier sê dit baie duidelik, die siel wat sondig, die moet sterwe. Nou ek weet nie wat die woord sterwe beteken vir ander mense nie, maar sterwe beteken dood. Dis moes moes dood, dood, dood soos 'n mossie. Nou word die vraag gevra hiersonde aan die einde van die dag, dink aan al die oortuigings daar buite in die wêreld wat basies sê dat 'n deeltjie van die mens onsterflik is. Hoe is die Bybelse leer oor die samestelling van die mens as ook die toestand van die dode 'n kragtige teenmededel teen die gevare van die soort misleiding. Nou die Bybel is baie baie duidelik uh, oor oor die die siening ehm um, wat God het teenoor uh die dode en wat ons te doen het met die dode. En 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 dit is 'n baie baie ernstige saak. Ehm um, ons moet 'n voorbeeld gaan kyk en daar's 'n paar plekke as ons kyk na eh uh, Jesaja 8 vers 19 en ehm um, as hulle vir julle sê raadpleeg die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waarsyn wat piep en mompel moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie moet vir die lewendes die dooies gevra word en God verbied hulle Hy verbied hulle om om hierdie sogenaamde geeste van die afgestorwenes te kontak nou my vraag is hoekom Maar wat interessant is in hierdie gedeelte, ehm um, eh uh, Genesis eh uh, Jesaja 18, ag uh, vers 8, skus, Jesaja 8 vers 19, net die volgende vers. Tot die wet en tot die getuienis, as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle volk wat geen dag geraad het nie. So uh, met hierdie ingedagte van hierdie sogenaamde geeste van die afgestorwenes, verwys die woord ons dan na gaan vergelyk en kyk wat sê die wet Wat sê die getuienis? Wat sê die woord van God insake die toestand van die dood? En ons sal dan weet dat hulle 'n volk is wat geen dag geraat, geen lig het nie. Daar's ander gedeeltes ook waaraan dit sê begeef julle nie tot die geeste van afgestorwe is nie en die geeste van waar sê nie soek hulle nie om julle deur hulle te verontreinig nie. Ek is die Here julle God. My vraag bly en my. my vraag aan julle vandag is en en asseblief ek wil graag van u hoor in die kommentaar uh insake hierdie. Ehm um, hoekom wil die Here nie hê hulle moet met hierdie sogenaamde geeste van af, afgestorwenes kontak hê nie. Hy sê ook ek dieselfde in Levitikus 20 vers 6. As 'n persoon opegewe tot die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê om agter hulle aan te hoereer, sal ek my aangesig teen die persoon reg en hom uittrooi onder die volk. Dit is 'n baie ernstige saak hierdie. Hoekom wil die Here nie 'n mens moeë doen nie? Hy sê dit ook in Levitikus 20:27 en as daar in 'n man of 'n vrou 'n gees van afgestorwene is of 'n gees wat waar sê, moet hulle sekerlik gedood word. Hulle moet gestenig word. Hulle bloedskuld is op hulle. Dis 'n ergste saak. So my vraag my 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 uh uh uh, uh broers en susters, vriende, julle wat hierso luister en kyk, gesels met my asseblief in die kommentaar. Hoekom is die Here so erg hieroor? dat daar nie kontak gemaak moet word met hierdie sogenaamde geeste van die afgestorwenes nie. Gesaam met my, ehm, um, hoe kom is die Here so teen dit? En uh ehm uh, um, ek ek hoor baie graag van u. Kom ons leer mekaar, kom ons help mekaar. Dan is hier sou 'n gedeelte wat ek baie graag met u wil deel wat vir my so mooi is. Wat vir my, wat vir ons sê wanneer ons uit uh, die grafte opgewek sal word. En dit is 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 18 en dit sê want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die onslaap en ons hoëgenaam nie sal voorwee nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aasengel met die geklank van die bassein van God. En die wat in Christus gesterf het, die wat in die grafte is, sal eerste opstaan. Wanneer gaan dit wees? Ek het gesien die woord wederkoms is daar, nee, wederkoms van die Here. Sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly samen met hulle in wolke weggevoer word die Here teëgekom in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Dinsdag 5 April om weg te kry vir God. Hulle vra ons om kyk na Genesis 3 vers 7 tot 13 en die vraag wat gevra word en dis nie 'n vraag nie, dis vra 'n hele paar vrae. Hulle sê waarom het Adam en Eva gevoel dat hulle vir God moes wegkruip? Waarom het die Here vir Adam gevra? Waar is jy? Hoe het Adam en Eva hulle gedrag probeer verskoon? Nou kom ons kyk Genesis 3 vers 7 tot 13 lees ons volg. Toe gaan altoe se oë oop en hulle word gevaard dat hulle naak is en hulle het vye blare aan mekaar gewerk en vir hulle skorte gemaak. En hulle het die stem van die Here God gehoor terwyl hy wandel in die tuin in die aandwindjie en die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom: "Waar is jy?" En hy antwoord: "Ek het u gerys gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak, daarom het ek my verberg." En die Here en hy sê: "Weet jy toe ken gegee dat jy naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie?" en die mens antwoord die vrou wat u gegee het om by my te wees sy het my van die boom gegee en ek het geëet daarop sê die Here God aan die vrou wat het jy nou gedoen en die vrou antwoord die slang het my bedrieg en ek het geëet nou nadat Adam en Eva gesondig het hulle gesien dat hulle naak is want ehm um, die heerlikheid waarmee hulle bekleed was was verlore en hulle het gegaan en sodat ons lees hulle het vye blare in mekaar gewerd en vir hulle skorte gemaak. Nou hierdie woord gemaak is hier Hebreërs word asho, dis die, uh, die, die saad woord wat gebruik word in in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. En tot dusver is hierdie woord asho net betrekking tot God. Die lesie sê vir ons dat dit is asof hulle die Skepper wou vervang met hierdie menslike poging om hulle sonde weg te steek. En Dit is ook wat 'n mens noem, regverdig deur werke, as 'n mens probeer om jou naaktheid te bedek. Ons lees daarom in 2 Titus 1:9, want uh wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volg ons ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is. Goeie vraag, vraag, maar as 'n retoriese vraag. Hy vra vir Adam en Eva in Genesis 3 vers 9. Toe roep die Here na die mense sê vir hom: "Waar is jy?" Hy doen dieselfde met Cain. Ehm um, Genesis 4 vers 9, toe sê die Here vir Cain: "Waar is jou broer?" Dit God nie geweet waar Adam is nie, dit het nie geweet waar Cain se broer is wat nog gebeur het. Ja, het hy al God geweet? God het geweet wat hoekom het hy dan hierdie vraag gevra? Om hulle tot 'n sonde besef te bring maar ook om hulle op die weg na bekering en verlossing te bring. Die oomblik toe die mens gesondig het, was die Here reeds besig om hulle verlossing en bevryding te bewerkstellig. Om die waarheid te sê, die hele scenario in Genesis 3 weerspieël die gedagte aan die ondersoekende oordeel wat begin by die regter wat die skuldige verhoor, Genesis 3 vers 9. Ten einde hom of haar voor te berei op die vonnis Genesis 3 vers 14 tot 19. Nietemin doen hy dit ook om die skuldige party tot bekering te bring wat uiteindelik tot verlossing lei Genesis 3 vers 15. Hierdie patroon word deurgangs herhaal in die Bybel. Nou Adam en Eva word voorkom dat hulle het die blaam wil nie voorkom nie. Hulle het die blaam op, op iemand anders geplaas. Toe God hulle gevra het wat het jy nou gemaak? Eerste wys uh, Adam die vrou die, die vinger na die vrou toe en I sê dit is haar skuld en eintlik ook God se want hy sê die vrou wat u my gegee het so hy gee God ook die skuld en Eva Eva pak die skuld op die slang nie het my beslei het my valse hoop gegee om te glo dat eh uh, eh uh, uh, dat sy die regte ding doen so arme blameer die vrou omdat sy vir hom van die vrugte gegee het om te eet en hy blameer God ook want dit voorkom wat gedeeltelik waar is die vrou het vir hom die vrugte gegee en Eva blameer die slang met die verweer dat eh uh, hy haar uh, om die bos gelei het wat ook gedeeltelik waar is maar uiteindelik was albei egter skuldig en hierdie laaste gedeelte in die les eh uh, val saam met die vraag wat ons het en die vraag is soos volg om die blame op 'n ander te plas terwyl jy self skuldig is waarom is dit so maklik vir die moderne gelowige om in dieselfde struk te trap. Die Bybel sê vir ons baie duidelik in Jesegiel 18 vers 20: Die siel wat sondig, die moet sterwe. Die seun sal nie die ongeregtigheid van die vader help dra nie. En die vader sal nie die ongeregtigheid van die sel, van die seun help dra nie. Ons het hierdie gedeelte gister gelees. Uh toe ons gelees het gepraat oor die toestand van die dood. Die siel wat sondig, die moet sterwe. Maar luister weer mooi wat sê dit: Die seun sal nie die ongeregtigheid van die vader help dra nie en die Vader sal nie die ongeregtigheid van die seun help dra nie. Ons moet elkeen 'n um, ons eie pak dra. Ons kan nie die skuld op enige iemand anders ter plaas nie. Maar die mense hart is boos. Ons ons plaas die blame op iemand anders ter, nog voordat ons eens gedink het om 'n verskoning uit te dink. Want ons doen dit klaar in ons in ons verstande. Ons is klaar besig om ons self voor ons die daad pleeg regverdig ons hoekom ons daai daad moet pleeg. Ehm um, want die Heilige Gees kla mense aan. En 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 die Heilige Gees oortuig mense van sonde, maar dan redeneer mense dit weg. Ehm um, en hulle maak verskoning en die mense gee iemand of iets anderster die skuld. Soos wat die Bybel vir ons sê hierso. Jeremia 17 vers 9 bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Wie kan dit ken? Dit is so waar ehm um, die sonde begin al hier so in die hart in dieselfde ding met hierdie wat ons onsself wil veronskuldig. Dit begin in die hart en dit is waar ons het reeds moet smoor. En ehm um, hierdie gedeelte in in Persan 51 wat ek vandag met julle wil deel, 'n me wil afsluit, is vir my so mooi. Dit is toe 'n uh, 'n uh, ehm uh, um, eh uh, Dawid die sonde gepleeg het met Bathsheba en uh, hy tot die besef kom wat dit is wat hy gedoen het uh, deur die profeet in Natal dink ek as ek reg onthou. Ehm en hierdie is so mooi. En en hierdie is 'n gebed wat ons elkeen kan bid. Uh om die Here te vra om vir ons 'n nuwe hart en nuwe gees te gee sodat sodat ons nie sommer eers al in die gedagte ons self veronskuldig nie. Maar dat ons kan gaan voor God en sê ja Here ek is skuldig, maar besef Jesus se bloed bedek my want ek vra vergifnis in Jesus se naam want Jesus staan nou voor die troon van die Vader en hy tree vir my in en as ek sê Vader ek is jammer sê Jesus Vader ek is jammer en ek ek word vergewe want die Vader gaan mos nie vir die seun nee sê nie so ek wil hierdie gedeelte met julle deel dit is vir my so mooi en dis 'n gebed wat ek gereeld bid Psalm 51 vers 11 tot 13 verberg u aangesig van my sondes en delg uit al my oor ongeregtighede Skep vir my 'n reinhart o God en gee op net in die binneste vir my 'n vaste gees. Werk my nie van u aangesig nie en neem u heilige gees nie van my weg nie. Woensdag 6 April, die slang se straf. Nou die eerste uh ding wat genoem word hysop oh, is Genesis 3 vers 15. En dit is ook ons geheteks vir die week wat sê in hierdie sien die nuwe uh lewende vertaling uh um, baie staan in IV dis maar net hulle moet vergeet om daai te verander as die nuwe lewende vertaling het sê ek stel vyhanskap te sê jou en die vrou te sê jou nageslag en haar nageslag haar nageslag sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt nou vir my sê die ou vertaling dit tog soveel beter dit sê en ek sal vyhanskap sê dis aan jou en die vrou te sê jou saad en haar saad hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt dit beteken seker maar dieselfde maar ek is seker maar Oudheids. Dan vra hulle hysop, hy wat sê God aan die slang hysop? En watter hoop gee dit ons? Nou ons sal sien dat toe God begin met die oordeel, begin die oordeel by die slang want dit is tog die een wat die aanleiding gegee het tot die sondeval. Ehm um, en dan sien jy lees jy hoor so, dat die slang is die elendigste een um, in hierdie verslag wat vervloek word. Om mense kan dit debatteer. Ehm um, maar is nogal 'n gedagte om aan te gou. En ehm um, Dan sien ons dat wat wat hier gebeur is so om 'n omkeer van die skepping. Want die skepping het lewe voortgebring, seën en waardering tot uit God se hande het gekom het. Maar met die sondeval het dit die oordeel tot die dood, boosheid en vervloeking gebring. Maar ook hoop en die belofte van verlossing. Hierdie belofte dat die mensdom verlos gaan word. En ons vind dit in die eerste profesie. Ons geheteks vers dis die eerste profesie in die Bybel hierdie bevrydingshoop Genesis 3:15 gaan ek weer lees En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou tussen jou saad en haar saad hy sal jou die kop vermorsel jy sal hom in die hakskeen byt Hierdie hy sal jou die kop vermorsel is die Messias en jy sal hom in die hakskeen byt Dit word hier gepraat van die Messias Jesus die seun van God wat mens geword het daardie professie is toe al gegee. So ja, uh, hulle het gesondig, ja, hulle gaan swaar kry vanweer daardie sonde beleef. En ja, hulle gaan gevolglik ook te sterwe kom. Tens ten spyte van al die seer kry, is daar nietemin die groot hoop, die hoop op verlossing en dat ek ook hier by gesit, die herstel terug na Eden en die ewige lewe en hulle verhouding met die Skepper. Nou vra die les ons moet hierdie volgende met mekaar vergelyk. Genesis 3 vers 15 wat ons nou gelees het, wat sê uh uh en ek sal van jou skapstelds en jou in die vrou, tensy jou saad en haar saad, hy sou jou kop vermorsel, jy sal hom in hel geskeembyt. Ons moet dit vergelyk met Romeine 16 vers 20, Hebreërs 2 vers 14 en Openbaring 12 vers 17. En dan vra dit hoe bring hierdie teksverse die verlossingsplan asook die groot stryd na vore? Ons moet nou hierdie verse vergelyk met Genesis 3 vers 15. En ons weet Genesis 3 vers 15 sê vir ons dat in die begin, ag nee in die begin, waar val jy uit, David? Uh, sê vir ons en ek stel 'n verhoudenskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saternaar sad, hy sou die kop vermorsel, jy sal hom in die hak sien. By Nou Romeine 16 vers 20 sê en die God van vrede sal die Satan spoedig onder jou voete verbrysel. Hierdie is 'n herhaling van daardie eerste belofte in Genesis 3. En dan Hebreërs 2 vers 14 aangesien die kinders dan vlees en bloed deuragtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deuragtig geword as nou Christus die vlees word dan sodat hy deur die dood hom tot nut kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duiwel. En dit is basies die vervulling, nê? En dan eh uh, Openbaring 12 vers 17 en die draak was vertoond op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die geboy van God bewaar in die getuienis van Jesus Christus hou. Nou wat interessant is is die ooreenkomste wat ons sien tussen Genesis 3 vers 15 en Openbaring 12 vers 17. En ek het dit vir ons so uiteengesit. In Genesis 3 vers 15 sien ons dit praat van die slang. Openbaring 12 vers 17 praat van die draak, natuurlik dieselfde wese. En Genesis 3 vers 15 nou praat van vyhandskap Openbaring 12:17 sien ons dat die draak is vertorend op die vrou. En Genesis 3:5 nou praat van die vrou en so ook Openbaring 12:17 praat van die vrou. So die oorlog, die groot stryd wat met die sonde van na Eden verskuif het. Want onthou, die sonde het in die hemel begin. Die val het in uit in die hemel begin waar daar oorlog in die hemel gekom het, sien Openbaring vir ons. So die oorlog, die groot stryd wat met die sondeval na Eden verskuif het, sal tot aan die einde van tyd verduur. Die belofte oor Satan se nederlaag is reeds in Eden gegee. En in Openbaring lees ons dat hy uiteindelik vernietig sal word. Daarom het ons hierdie hoop op 'n uitkoms uit hierdie groot gemors, hierdie aard van sonde en vloek. 'n hoop wat die ganse mensdom nou reeds kan koester. Dit is iets wat ons kan deel want daar's soveel mense wat hopeloos is in hierdie wêreld. En ons kan hierdie hoop deel met die mense. Dit daar gaan 'n einde aankom. Dit gaan nie vir ewig so aanhou nie. Die Here het oorwin en hy beloof hy gaan ons kom haal en 'n einde maak in die koninkryke. En dit is 'n hoop wat vir die ganse mensdom reeds daar is wat hulle koester sonder om dit selfs eers te weet en ons is ja gehet om dit vuller te vat. Maar kom ons kyk na die vraag vir vandag. Waarom is dit so vertroosend om te sien dat God in Eden van alle plekke daar waar sonde en boosheid op aarde begin het, die verlossingsplan begin openbaar. Wel, ons God is nie ontkant gevang nie. Ons lees in in 461 vers 3 geseën is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seën in die hemel in Christus en dan sê dit soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees voor die grondlegging van die wêreld beteken dat God het reeds die verlossingsplan in plek gehaat voor die aarde en lug geskape was doet God reeds geweet wat hy gaan doen om ons te verlos. En God se verlossingsplan, soos God is volmaak. En ons kan daarop vertrou. Ons kan ons hoop daarop plaas. Dan kan ons glo en weet dat dit waar is as die Here sê en voordat hulle roep, sal ek antwoord. Terwyl hulle nou nog spreek, verhoor ek sê uh, Jesaja 65 vers 24 vir ons. Dit is 'n pragtige gedeelte wat ek baie graag met julle wil deel wat ons vind hierso in ehm uh, Openbaring 3 dit is die brief aan die laaste gemeente in die wêreldse geskiedenis. En Openbaring 3 vers 20 tot 21 sê dit: "Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader" op sy troon gaan sit het. Donderdag 7 April, die lot van die mens. Hulle vra ons om kyk na Genesis 3 vers 15 tot 24. En dan vra hulle wat het Adam en Eva as gevolg van die sondeval? Wat het met Adam en Eva as gevolg van die sondeval gebeur? En Genesis 3 vers 15 tot 24 is nogal lank, so maar laat ek dit lees dit sê en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou tussen jou saad en haar saad hy sal julle kop vermorsel en jy sal hom in jag sken byt aan die vrou het hy gesê ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap met smart sal jy kinders baar en na jou man sal jy begeer te wees en hy sal oor jou heers en aan die mense het hy gesê omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie Vervloekies die aarde op jou ontwil met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe ook sal dit vir jou dorings en dissels voorbring en jy sal die plante van die veld eet in die sweet van jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde want daaruit is jy geneem want stof is jy en tot stof sal jy terugkeer en die mens het sy vrou Eva genoem omdat sy moeder geword het van alles wat lewe En die Here God het die mens en sy vrou rokke van vel gemaak en hulle dit aangetrek. Toe sê die Here God: "Nou die mens geword soos een van ons, deur goed en kwaad te ken, as hy nog maar nie sy hand uitsteek en ook van die boon van die lewe neem en eet en lewe in ewigheid nie." Toe stuur die Here God hom weg uit die tuin van Eden op die grond te bewerk waaruit hy geneem is. So het hy dan die mens weggedryf en gerups aan die ooste kant van die tuin van Eden laat woon met 'n swart wat vlabbel flikker om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak. Nou God se oordeele oor die man en die vrou ehm um, is nie soos met die oordeel teenoor die slang nie. Want ons sien dat die oordeele van God oor die man en die vrou is nie 'n vervloeking nie. Eh uh, God het 'n ander plan met die man en vrou as wat het met die slang gehad. Hulle ontvang 'n hoop wat die slang nie beskore is nie. So kom ons kyk eers wat die vrou. So ons sal sien dat daarso is verwantskap tussen die uh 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 tussen wat gesê word in, in in Genesis 3 vers 16 oor die vrou en wat gesê word van die slang in Genesis 3 vers 15 of gesê word vir die slang. 3 vers 15 vers 16 dit wat al vir die vrou gesê in Genesis 3 vers 16 nou wat is daai verwantskap kom ons kyk 'n bietjie as jy Genesis 3 vers 15 en 16 saam lees ek in eksoflauskap stel tussen jou el die vrou word by die slang gepraat nê tussen jou saad en haar saad hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeel byt aan die vrou wat hy gesê ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jy sou geskep met swa smart sal jy kinders baar en dan jou man sal jou begeerte wees en hy sal oor jou heers. Nou, wat is hierdie verwantskapplan? God se oordeele oor die vrou insluitende die verwysing na kindersbaar behoort dus 'n positiewe lig in die van die verlossingsplan beskou te word. So hierdie saad waarvan gepraat word, verhoudenskap stel tussen jou saad en haar saad dat die saad sy kop vermorsel. Dit gaan gebeur deur die vrou se swangerskap, die baar van kinders wat met moeite gaan wees. As ons um, gaan kyk na 1 tot 2 Jes 2:14 en 15, baie interessant. En Adam is nie verly nie, maar die vrou het haar laat verlei en dit in oortreding gekom. Maar sy sal gered word deur die kinders, deur kinders te baar as hulle bly in geloof en liefde en heiligmaking met aangetoonheid. Baie interessante stelling daai nê. So die man se fout was gewees dat hy het na die vrou geluister uh, in steëre om na God te luister. En hy sal sê God ook vir hom as gevolg daarvan vervloek is die grond waaruit jy geneem is. Ehm um, en met moeite sal jy. Kom ons lees dit 17 tot 19 en hulle mense het gesê omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het om ليهte eet die vervloek is die aarde op jou het wil met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe ook sal dit vir jou dorings en dussels voorbring en jy sal die plante van die veld eet en die sweets wat jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde want daaruit is jy geneem stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Um so God het hom gesê dat hy gaan terugkeer na die stof toe. Dit was nooit die oorspronklike plan van God gewees dat dit so boos wees nie maar dat die mens vir ewig sou lewe solank hy tog uit die hoop van to die lewe het reg nou hulle sê hierso die lesie noem ons waardig is die feit dat Adam te midde van die hopelose vooruitsig van die dood hom na die vrou keer waar hy 'n haar wat kindersbaar lewenshoop vind met ander woorde te midde van die doodsvonis vind hy die hoop op die voortbring van lewe God wou slegs die goeie vir Adam gehad het vir Adam en Eva hulle. Euh maar nou, uh nou dat hulle egter die kwaad ken, sondig het, gaan hy nog steeds alles in sy vermoë doen om hulle daarvan te red. En dit wys dat dit is nie 'n hopelose saak vir ons stamouers gewees nie en ook nie vir ons nie. Alwas hulle die Here so openlik en blaattaal ongehoorsaam, ongehoorsaam ten spyte van die feit dat hulle wat letterlik 'n paradys geword het. Geen rede gehad het om God te wantrou nie, om sy woorde in twyfel te trek of oor sy liefde vir hulle te wonder nie. Nou kyk ons na die vraag van vandag. Die vraag van vandag is soos volg: Mense is geneig om te dink dat kennis op sigself goed is. Waarom is dit nie altyd die geval nie? Watter dinge behoort 'n mens eerder nie te weet nie? Nou Ek is seker almal van ons, ek hoop almal van ons ehm um, wil nie hê dat ons kinders die kennis moet dra deur dwelmste te gebruik nie. om die kennis op te doen deur verkeerde dinge te doen nie. Dit is nou juist waarom waarom ons ouers ons kinders oppas. Dis juist hoekom ons grense het, is juist hoekom ons hulle leer verantwoordelikhede ensovoorts. Want ons wil nie hê dat hulle moet kennis maak En dit lê toe jy let op die woord kennis. Ons wil nie hê hulle moet kennis maak met die booshede van die wêreld nie. Veral ons wat self deur dit gegaan het wat ons weet die letsels wat jy daarvan dra is altyd ja die Here het jou vergewe. Die Here het jou verlos, maar daar's altyd letsels wat jy sal dra tot die Here ons eendag gaan troos in daai 1000 jaar ehm um, en alle strande gaan afweer. Ehm um, en ons wil nie graag hê ons kinders moet dit moet dit doen nie. Um, maar hierdie wêreld die, die, die duiwelse se se idee dat nee hulle moet die kwaad ken wat nie God se doel ook was vir die mense wat nie ons doelos vir ons kinders nie die wêreld is konstant teen dit en hulle probeer dinge vir ons kinders invoer ek het self gehoor hoe 'n homoseksuele man sê dit is goed dat klein seentjies gemolesteer word want dan kan hulle daarmee die ervaring hê op 'n jong ouderdom om dan die regte keuse te maak wanneer hulle groot is, as hulle daarvan hou. Dit is dit is vreeslik, hierdie gedagte van die duiwel wat in die mens deurgesyp word in die samelewing baie duidelik geëko word as ek dit so kan stel. Um baie mense en ouers sal bevoorwerp sê ag maar die Here het hom gelei, my seun deur die gelei om draks te doen, so dat hy vandag ander mense kan help wat draks gebruik. Dis dis nie waar nie. Ek sê hoeverkeers vir my kinders, julle hoef nie ondervinding of julle hoef nie 'n uh, 'n uh, uh, kennis op te doen deur die verkeerde ding te doen nie. Doen kennis op deur wat julle sien wat ander mense doen. Jy het nie nodig om self deur daai ervaring te gaan nie. Om homself deur daai ervaring te gaan drakste gebruik uh en al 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 daai verkeerde dinge. Jy gaan res in jou lewe letsels dra want die vashou van die boosheid So altyd daar wees. Daar's altyd 'n deur oop wees as jy jouself blootgestel het aan daai uh demoniese goeters. Ek kyk byvoorbeeld na wat hulle vandag in die skole wil inbring. Want die eintlike nou wat die vraag is, die vraag is uh waarom uh watter dinge behoort 'n mens eerder nie te weet nie. Uh watter kennis is dit beter dat 'n mens dit nie weet nie. Kyk wat gebeur in die skole vandag. Waar hulle homoseksualiteit en die skole begin leer. Ek praat nie van hoërskole nie. Ek praat van laerskool, van graad 1 van graad R af. Selfs van kleuterskool af is die materiaal waar hulle kan kies of hulle 'n man of 'n vrou wil wees, 'n seentjie vir dogtertjie wil wees of waar daar van hulle met hulle gepraat word oor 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 hulle seksualiteit, oor masturbasie en dit sienjies in graad 1. En dit is dogtertjies in graad 1, dit is iets verskrikliks. Hierdie kennis wil ons nie hê ons kinders moet hê nie. Ons wil hê dit moet daai dinge moet kom op die regte manier op die heilige manier deur die studie van die woord van God. Maar hierdie kennis van die kwaad word aan ons kinders en ons mense op se kele afgedruk en almal sê ja, dit is goed soos het hierdie homoseksuele mal gesê het, dit is goed dat die jong seun gemolesteer word. Hierdie wêreld is siek. Daar's 'n gedeelte wat Paulus sê hierso in, eh, ja, ja, is dit nou 1 Korintiërs 14 vers 20. Ek wil dit met julle deel. 1 Korintiërs 14 vers 20 sê hy: "Broeders, moenie kinders wees in die verstand nie, maar wees kinders in die boosheid en wees volwassenes in die verstand." Wat bedoel hy as hy hyso sê, "Maar wees kinders in die boosheid"? Met ander woorde, die kinders weet nie van hierdie goeders nie. Wees soos 'n kind as dit kom by die boosheid moedig dikenes daar afdra die sou dat moedie self dit gaan ervaar nie want dit gaan net skade berokken. Hier is 'n mooi gedeelte wat ek baie graag met julle wil deel waar ek vandag ook wil afsluit wat ons skryf Filippense 4 vers 7 tot 8 wat ons behoed kan wees. Dit sê en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal julle harte en julle sinne bewaare in Christus Jesus. Verder broeders, broeders alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees. Bedink dit. En dit bring ons dan by Vrydag. En Vrydag het vir ons twee vrae hierop. Nou hierso, hier is ons gedeeltes hiersou wat jy hier kan lees vir verdere studie. Ek gaan nie vandag deur dit gaan nie. Dit um, is baie interessant lees daardeur die van u wat nou nog nie die lesboekie het nie, dit is wel in PDF beskikbaar um, op ons webtuiste. Ehm um, ek sê die skakels vir u hieronder en uh, in die beskrywing of in die kommentaar gedeelte sodat u die les ook daaroop so in PDF vorm kan kry. En die wat op Facebook is, die les word elke week op die les op die Facebook geplaas en ons sê weer vir Edwin, Edwina baie dankie dat sy nou vir soveel jaar so getrou vir ons uh die lesie elke week opset baie dankie. So u kan dit ook daarso kry. En lees dan hierdie gedeeltes in Vrydag, uh um, hierdie eerste twee paragrawe. Uh die tweede is 'n aanhaling uit die boek Testimonies for the Church. Baie interessant gaan lees dit gerus, maar kom ons kyk dan die vrae vir bespreking vir die einde van die week. So die eerste vraag is: Die Here konfronteer Adam in Eden en vra hom 'n reeks vrae. Nie net om sy skuld vas te stel nie maar ook om hom tot bekering te bring. Hierdie patroon uh herhaal word herhaal uh uh met Kain toe God gesê het toe sê die Here vir Kain: "Waar is jou broer Abel?" En hy antwoord: "Ek weet nie, is ek my broer se uh, wagter?" En hy sê: "Wat het jy gedoen? Die stem van jou broer, die stem van die bloed van jou broer uh roep na my van die aarde af." En ehm um, dieselfde ook met die sonvloed Maar God het gesê toesien die Here dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versillings wat in sy hart was altyd deur bedink altyd deur net sleg was. En dit die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het en daar was smart in sy hart en die Here het gesê ek sal die mens wat ek geskaap het van die aarde verdag die mens sowel as die vee en die kruipe die en die diere en die voëls van die hemel want dit berou my dat ek hulle gemaak het. En dan ook sien ons met Babel met 'n tutoring van Babel. Genesis 11 vers 5: Toe daal die Here neer om die stad en die toring te besien waar aan die mense kinders gebou het en dan ook Soregom en Gomora Genesis 18 vers 21: Ek wil neerdaal en sien of hulle werklik gehandel het soos die groep oor hulle is wat by my gekom het en so nie wil ek dit weet. Ehm um, en dan word die vraag gevra hoe weerspieel hierdie onderskeie gebeurtenis dit idee van 'n ondersoekende oordeel. Wel want um, elkeene van hierdie wat hulle in in gemeen het is dat die Here het gekom om te kyk hoe staan die saak. Die Here het gekom om ondersoek in te stel. Maar God weet mos hierdie dinge. Hy het nie nodig om vrae te vra nie. Hoekom vra jy hierdie vraag? Want hy gee vir ons die geleentheid om te kan sê en te kan verdedig wat ons wil sê. En hy roep ook elke keer getuiges. Ehm um, selfs al is jy die skuldige persoon, roep jy as getuie, het wat het jy nou gedoen? Het jy verkeerd gedoen? Dat die mens kan sien en kan besef my ja, ek het verkeerd gedoen. En dit is deel van die stappe van oordeel. Op eendag van die dag weet ons hier die Bybel vir ons dat elke knie voor die Here gaan buig en ons sal getuig dat die Here regverdig is. Ehm um, vraag 2. Sê vir ons Waarom het eenvang gedink dat die eet van die vrugte van die boom van die kennis van goed en kwaad haar wysheid sou skenk? Hoe kan ons as Christene in hierdie tydvak waarin ons leef, teen dieselfde denkfout waak? Dit wil sê, hoe kan ons daarteenoor waak om die woord wat die woord van God wil ons in wetens te te gaan en dit in die hoop op 'n beter lewe as die een wat God ons bied? Wel Ons lees in Prediker 14 vers 12 sê dit daar is 'n weg wat vir mens reg lyk maar die einde daarvan is wee van die dodes. Prediker 14 vers 12 en Prediker 16 sê dieselfde ook presies dieselfde sin. En ehm um, ons lees ons in Deuteronomium 4 vers 40. En jy moet sy insettinge en sy gebooie hou wat ek jou vandag beveel dat dit met jou en jou kinders na jou goed mag gaan en dat jy die dae mag verleng in die land wat die Here jou God uh uh vir jou sal gee. Skus. Wat die Here jou God jou vir altyd sal gee. So wanneer ons die verkeerde doen, gaan dit nie goed gaan met ons nie. God het dit gesê. Hy sê ek hou voor jou die lewe en die dood. Kies die lewe. Waarom tog wil jy sterwe? En wanneer ons die wil van God doen, sal dit met ons goed gaan. Al gaan ons deur moeilike tye. Ehm um, en die vraag is hoe kan ons waak teen hierdie tipe idee? Ons moet glo en vertrou in die Here se woord. Ons moet glo en vertrou dat as die Here sê dit sal met my goed gaan, dan sal dit met my goed gaan. Dat die weg van die Here is die beste. Ongelukkig partykeer moet die mens op 'n harde manier leer. Maar dit gebeur by party mense wat op 'n harde manier moet leer en daai proses dood is en en dit is bitter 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 hartseer. Ehm um, nog verse wat ek hier bygesit het. Johannes 15 vers 10 sê Jesus: "As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly." Nou iemand mag miskien sê hierdie gedeelte in Deuteronomium wat ek gelees het wat sê en jy moet se insetting as jy gebooie hou wat ek jou vandag beveel uh daarmee jou en jou kinders na jou goed mag gaan mag mensien sê nee nee dis die ou testament ons het nie meer nodig om die gebooie te gehoorsaam nie nee nee kyk wat sê Jesus Johannes 15 vers 10 as julle my gebooie wat bewaar sal julle in my liefde bly net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly die Here se groot begeerte is net dat ons terugkeer na hom hy sê in die sekel 33 vers 11 sê vir hulle So waar as ek leef sê die Here gewis ek het geen behag in die dood van die goddelose nie maar daarin dat die goddelose hom bekeer van sy weg en lewe bekeer julle bekeer julle van julle verkeerde weer waarom tog wil julle sterwe o huis van Israel en elkeen van ons kan ons eie naam daarop so sit en ek is besig met 'n studie met 'n uh, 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 Bybelstudiegroep waar ons kyk na die boekie skree na Christus. En ons het die die idee kom so pragtig deur ons is by les 7. Dit kom so die, mooi deur dat dit is net die Here se begeerte, maak saak waar ek myself bevind het nie. Maak saak hoe ek die Here die Here teleurgestel het nie. Hy wil my net verlos. Sy begeerte is net om my weer terug te bring en my te herskep in sy karakter. En daaro ons hierdie gedeelte ook vir my so baie mooi en ek wil dit graag met u deel en daarmee afsluit vandag. Psalm 103 vers 10 tot 13 sê: Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Ontverm, kinder, so se vader hom ontferm uit die kinders so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les waar ons kon sien selfs met die oordeel wat U uitgespreek het met die sondeval, Heer, dat dit alles gemeng is met genade. Dat alles so bedoel is om ons weer terug te bring om skool te wees om ons weer te herstel in U wil. Hemelse Vader, ons bid asseblief dat U dit reeds in ons harte vandag sal doen. Hemelse Here, dat ons nou reeds 'n smaakkie kan kry van wat dit was en wat dit gaan wees wanneer ons weer herstel is, Here, en ons in die beeld van ons Here gaan wees. Hemelse Vader, baie dankie vir die week se les. Sal U met elkeen van ons asseblief wees hier die res van hierdie dag en mag ons 'n geseënde Sabbat hê. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Darsai baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les en hierdie week se les. Baie dankie vir elkeen wat inskakel. Mag God julle ryklik seën tot ons volgende keer weer ontmoet.